Goeiemôre aan almal van julle, ook so op hierdie mooie saterdagoggend. Baie spesiale dag gister gehad, en dankie dominee Johan van gisterand weer met die aansessie, baie spesiaal. Dankie dat die Here ons fondasie kan wees. En wanneer deel hierdie psalms werk, hierdie bedevaartsliedere gaan dit juist daaroor dat God is ons fondasie en baie dankie daarvoor. Nou ja, ons het nou aan die einde gekom van ons weertjie seepie en ek gaan nou net vir julle vertel waar dit eintlik mag gaan. En ons het nou opgetel is so 32 episodes gewees. En ek was sommer nou reeds vir my seun baie dankie sê dat hy my gehelp skryf het aan die storielyn. En hy is daar in Londen, so hy daaruit daai die koue Londen en wat eintlik nou begin lente raak by hulle, het hy vir my gehelp met die skryf hiervan en daarom sê ek vir hom baie dankie dat hy my gehelp het. En terwyl ek so dink aan en dankie sê voor ek nou gou al hierdie kinders hierdie pere aan julle voorstel. Wil ek ook net dankie sê aan almal van julle wat deelgeneem het aan die program so van die begin af. Christel en Ronel het sommer dadelik vir my daar in die begin hulle twee beertjies gestuur nie, soos julle sal onthou ons het vir julle opgesit. Ek wil vir net baie dankie sê vir die video wat sy nou die dag vir ons gestuur het. Dis regtig baie kosbaar gewees. En dan ook mense wat my gereeld gekontak en bemoedig het, my sussie Elsie de Pre. Sy het ook in die oggende ingeskakel en ek sien sy het deur haar Facebook en sy het gereeld geshare met ander mense. En dan ook my goeie vriend Arthur Thomas. Arthur, jy hoor my vanoggend. Arthur is 'n man wat ek baie jare terug ontmoet het, so 'n motorfietsvriend van my. En ek sê vir Arthur baie dankie. Hy het omtrent elke dag praat met my oor die beertjies en hy is meer opgewonde oor die beertjies as wat ek is. En dan ook baie spesiaal dankie aan dominee Johan en Rian dat hy so mooi bygestaan het. Ek het gaan kyk na die eerste episodes en dit het maar sleg gelyk daar aan die begin. En so het hulle vir my gehelp dat ek ten minste nou is waar ek nou vandag is. En ek hoop dit lyk in elk geval beter van waar julle nou sit en waar julle kan sien. In my geestes oog sien ek vir julle. Ek sien daar's 'n gereelde groep wat elke oggend ingeskakel het. En vir julle baie sê ek baie dankie vir julle ondersteuning en ook die WhatsApps wat julle vir my gestuur het. So dit is 32 episodes. Natuurlik dat ons Rolfie, die Robbe Rakker, hy het vir ons heel eerste tyd kom wakker maak en as jy onthou ou skrekkerige sjerkie, die skapie, hy het so bewe in die begin, maar hy bewe nie, meen, hulle is nou groot vriende, en toe die maatjies nou bygekom, ou Pluto, is hier, en waar is Kloukie? Kloukie is hier, daar is Kloukie hier, hierdie kant, en toe dan nou klomp ander maatjies nou bygekom, die hele lot van hulle, en miskien gaan iemand my, soos ek nou gesê het, en gaan waarskeer my nou vat vir berading, maar dis nou die familie, waarby ons nou saam is. En ek gaan nou, vanmorgen wil ek graag dan, ek gaan nie afsluit met Psalm 28 nie, ek gaan heel moontlik nog bietjie aangaan later, ons gaan maar kyk hoe loop die skedule hier vandaan verder. Ek hou baie van hierdie psalms waarmee ons nou besig is, hierdie bedevaartsliedere, en ons kom vanaand by Psalm 128. Terwyl ons so 'n klomp mense rondom ons het, en ons dink aan ons families en gesinne wat vir ons kosbaar is, lees ons hierdie mooie woorde in Psalm 128 vir die woord van die dag. Kom ons hou daarvan en dan gaan ek nou vir julle vertel waaroor hierdie storie van die beertjies gegaan het. Die Bybel sê vir ons in Psalm 128, dit gaan goed met elkeen wat die Here dien en sy wil doen. Die ou vertaling sê soos in Psalm 1 vers 1, welgelukzalig is die man wat die Here dien. En as ons dink op Psalm 1 wat luister na 'n pad loop met God. Vers 2 sê die vrug van jou arbeid sal jy geniet as hy praat van wat bedoel hy by goed gaan? Hy sê die vrug van die arbeid sal jy geniet. Gelukkig en voorspoedig sal jy wees. Dan sê jou vrou sal in jou huis soos 'n vrugbare wingerdstok. Jou seuns is rondom jou tafel soos jong olyfboompies. Kyk, so word die man geseën wat die Here dien. Mag die Here jou seën uit Sion dat jy die voorspoed van Jerusalem kan aanskou al die dae van jou lewe en dat jy kindskinders mag sien. Baie oumas en oupas haal hierdie aan as 'n kosbare voorreg as hulle agterkleinkinders kan sien. Ek kom hulle terug na hierdie psalm te sê dit so seën om die mense rondom ons te hê. As ons daarin dink dat God vir ons seën nie omdat ons hom dien nie, maar omdat hy God is en ons dien hom omdat ons hom nodig het en omdat ons hom liefhet. Dit is so spesiaal dat twee gedagtes kom so mooi hier uit. Hy sê jy sal leef van wat jy werk. Dit is jy sal leef uit wat jy werk. Jy sal dit geniet. Jy sal die vrug van jou arbeid sal jy geniet. Jy sal sorg vir jou mense.
Ons leef dalk in 'n tyd waar daar baie vrae gevra word, en ek sê weer is tydelik. Dien God, hy sal vir jou sorg en hy sal vir jou voorreg gee om te kan werk, gesond te kan wees en te geniet die vrug van die hande waartoe die Here vir jou sien. Dis die een gedeelte. So jy kan sorg vir jou mense, jy kan sorg vir die lewe ook. En dan die tweede gedagte is dat daar is mense wat God vir jou gee. Dis hoe jy kom seën. Hy gee vir jou mense, hy gee vir jou 'n vrou. Pragtig hierdie gedeelte as hy praat van sy soos 'n vrugbare wingerdstok. Wat praat oor haar teenwoordigheid, haar insette. Ek sê altyd, 'n vrou se aanraking kan jy sien in 'n huis. As daar nie 'n vrou in 'n huis is nie, is dit chaos. 'N man sonder 'n vrou is 'n disaster, as ek die Engelse woord mag gebruik daar. So vrou bring so spesiale aanvoeding binne in 'n huis. Die kinders mis vir ma, beteken meer as vir pa. Gaan nie net oor die kos nie, maar daar is iets spesiaals wat 'n vrou in huis inbring. As jy God dien, dan sien die Here jou met 'n maat. As jy die Here dien, dan kom en hy gee vir jou kinders. Nou hier is nou my, ek hoop nou, ek sou dankbaar. Die Here weet al maar, my seun ook vir my bietjie te sorg by die kinders kom, jy weet, want die mense wil net kleintjies soos konyntjies hê, nee, jy weet, maar jy is te so voorreg om kinders in jou huis te hê. En as ek nou dink aan die wyse waarop die Here vir ons seën en ek wil dit graag nou bring by die gedagte wat ek met u wil deel. Die Here seën vir ons met 'n gemeente. Hy seën vir ons met mense, hy seën vir ons met werk in die gemeente. Ek wil graag vir julle lees hier dat Jesaja hoofstuk 39 vers 15. Kyk net na hierdie mooi woorde. Kan 'n vrou haar eie baba vergeet as niks aan die verhoudings, nê? Haar nie ontferm met die kind wat sy in die wêreld gebring het nie. Daai kosbare teenwoordigheid van 'n vrou. Selfs as dit sou gebeur, sê die Here, ek sal jou nie vergeet nie. En kyk in die mooi verhouding waartoe die Here vir ons roep. Hy sê, ek het jou naam in my handpalms gegraveer. Ek sien jou mure altyd voor my. Jou kinders kom binnekort. En die wat jou verwoes, hulle sal uit jou pad gee. En dan baie spesiaal, hy sê, kyk rondom jou en sien al die kinders by mekaar kom. En na jou toe, hulle kom na jou toe en sê, so seker sê die Here, so seker as ek leef, jy sal oor hulle bly wees. En dan sê hy, soos 'n vrou oor halsnoore, soos 'n bruid oor haar juwele. Mense is vir ons kosbaar. Hierdie psalm herinner my aan ons gemeente. Dit herinner my aan mense rondom ons. Dit herinner ons aan 'n familie waar ons gaan behoort. En wanneer ons daar by die kerk by mekaar kom, sê ek altyd vir nou met Johan, dis my so spesiaal om te sien hoe kom die mense kerk toe. Dis so as ons hulle aantrek, soos juwele. Ons is so dankbaar, daar's 'n jubeling in ons hart. Die Jakob het gesê, daar spring iets binne in jou as die mense kerk toe kom. En as ons hulle familie kan noem, as mekaar begin kontak, mekaar begin omgee, mekaar begin bid, hande begin saamvat, belangstel in mekaar. En dis waaroor die familie gaan, waartoe die Here ons roep. Maar die kern is, ons moet die Here dien. As ons die Here dien, is die vrug al hierdie goed wat ek nou vir julle gesê het. Daarom vra ek dat ons die Here sal dien, sy naam groot sal maak en ons sal eer vir sy genade. Ek dank die Here vir die gemeente waar ons kan behoort. Dank die Here van almal wat luister ook na hierdie opname. Julle is deel van, julle is my broers en my susters. Julle is die mense waar ek die Here dank en ek eer hom daarvoor. Kom ons bid net saam. Ons Hemelse Vader, kom verheerlik ons U kosbare naam dat U in U wysheid en die beplanning in ons lewens dat U vir ons die voorreg gehad het gegee het om ook in hierdie oggend mense in ons gedagtes vas te hou. Mense vir wie ons lief is. Mense wie ons broers en susters noem. Die jong mense is my in die gemeente soos my kinders. Hulle is soos die olyfompies om die tafel, die vroue in ons gemeente, Here, ons dankie vir elke vrou in ons gemeente en dit is saam met haar in die gemeente kom die gawes wat U wil gee. Ek eer U vir al ons mense, die leiers, die jong mense. En wanneer ons so na mekaar kyk, dan voel dit vir ons, ons is alreeds in die hemel. U is geroep na 'n kosbare gemeente. So bid ek, Here, dat U vir almal van ons sal seën, dat ons sal leer om U te dien. Kom elke dag, kom stig ons, dat ons nader na U toe kom, want in ons harte, Here, wil ons U hart verbly. Ons wil graag hê U moet verheug wees oor ons. Ons wil bekend staan as mense wat U dien. So vir die hele wêreld waar ons self bevind, waar manne en vroue soek na U, dat ons kan behoort aan 'n groot familie
wat ons in hierdie dag die kostbare koninkryk noem voor die aangesig. Ons eer U daarvoor en ons dank U Here vir die liefde ook in ons lewens. Amen. Amen. So aan die einde van hierdie hele verhaal is het dan hierdie beertjie story te gaan oor Pluto wat gekom het met 'n seer voet. Ons het hom gehelp. Toe is hulle honger, ons wil hulle kos gee. Toe gee ons vir hulle opleiding. Hulle raak so opgewonde oor opleiding in die woord, hulle dra dit uit. En hier sal onthou hoe Roelfie en Kloutjie gegaan het en nog gaan haal het. En vandag sit ons hier met 'n hele bank van mense wat beertjies dat self hier aangekom het. Hulle het gestroom hierheen, want hulle glo dat ons dien die Here en ons aanbid sy aangesig in hierdie tyd. Mag die Here vir u seën as ons hom eer vir die woord in ons midde en dat ons die voorreg gehad om so paar tekste en gedagtes kon deel daaruit in die oggende en in die middag en die aande en die dienste wat gehou is. Ons eer die Here vir die voorreg om hierdie woord aan julle te kom gebring het. Ek eer die Here vir ons gemeente. Eer die Here vir sy genade en dat ons aan mekaar kan behoort. Mag die Here vir u seën dat ons mekaar weer sien so oor hierdie die kamera en die infrastruktuur mekaar weer sien. Die skedule gaan so 'n bietjie verander so van maandag af. Ons gaan nog weer mekaar sien. En mag die Here vir julle seën wanneer ons weer so sy wil weer so by mekaar kom. Totsiens julle, totsiens. As jy van die boodskap gehou het, like asseblief, subscribe en druk die klokkie knoppie. Tot ziens.